Goeiedag en baie welkom bij ons oordenkings hierdie week. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons is bezig om te praten oor die spel van die lewe. En hierdie week specifiek kyk ons naar die skare, die toeskouwers op die paviljoene, soos Hebreërs daarvan praat. En ek wil vir jou gedeelte lees in Hebreërs 12 vers 1. Hy sê, terwijl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi. Ook die sonde wat ons so makkelijk verstrik, en laat ons die wedloop wat voor ons voorlê met volharding hardloop. Nou, hy praat hier van een skare, een groot skare geloofsgetuies wat ons aanspoor en aanmoedig om die wedloop klaar te maken. En ek dink is belangrijk om een skare in jou leven te hê. En dalk vandag vir jou vraag, wie is die skare in jou leven? Jy mag dalk vraag, hoekom is het belangrijk om een skare in mijn leven te hê. Jy sien, in enige wedstrijd, enige sport, speel die skare, die toeskouwers, een baie belangrike rol. Jy is ook al achtergekomen dat hoe beter die toeskouwers die span ondersteun, hoe beter speel daar die span. In rugby, cricket, maak nie saak nie. Dit is asof daar die span een sielkundige voorsprong het. En ek en jy dit so nodig in ons levens. Ons het mense nodig in ons levens. Ons het daar die ondersteuning nodig in ons levens. Een skare toeskouwers. Ek dink in ons kultuur, in ons dag wat ons leef, sien ons dit nie altyd in mense se levens nie, want ons leef in een kultuur wat vir ons sê, individualisme is belangrik, is belangriker. Jy het nie mense nodig nie. Jy kan het op jou eie reg kry. Ek wil vandag vir jou sê, jy is nie 'n eiland nie. Jy het mense om jou nodig, medegelowiges, familie, vriende, ondersteuning. So vandag, denk een bietjie oor hierdie vraag. Wie is die skare in my leven? En hoe ondersteun hulle my? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir een skare mense, vir geloofsgetuies in ons levens, wat ons help, wat daar is vir ons. Dankie vir familie, dankie vir vriende. Dankie vir die ondersteuning, dalk my klein groep, my gemeente in my lewe, wat daar is vir my. En hulle is soos 'n skare in my lewe, wat my inspireer, wat daar is vir my elke dag, en my aanspoor om die goeie wedloop te voltooi. Dankie dat ons vandag so 'n bietjie kan dink in die vraag, en dankie dat ons mense kan deelmaak van ons lewens. Here, ons wil het nie op ons eie doen nie. Ons wil nie alleen hardloop nie. Dankie dat ons mense saam met ons kan neem, is my gebed, in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons sien mekaar weer môre. Geniet jou dag.